Oom Olifant, jou reusedier. Vandag fokus ons op die reusagtige, saggeaarde en merkwaardige olifant. Kom ons leer saam nuwe feite wat jy dalk nie geweet het nie. Die Afrika olifant is die grootste landdier op aarde. Mannetjies kan tot 6000 kg weeg, so swaar soos 'n groot vragmotor. 'n Volwasse olifant benodig tot en met 300 kg kos en 160 liter water per dag. Hulle vel is ongeveer 2,5 cm dik en olifante slaap gewoonlik net 2 na 3 ure 'n dag. Olifante kan snorkel. Wanneer hulle in diep water swem, gebruik hulle hulle slurp om soos 'n snorkel asem te haal. Olifante kan nie baie goed sien nie, maar hulle kan baie goed ruik. 'n Olifant se reuksintuig is 14 keer sterker as die van 'n hond. Manlike olifante word bulle genoem en vroulike olifante is koeie. Hulle kan tot 60 tot 70 jaar oud word in die natuur. Dis amper so lank soos mense leef. Het julle geweet olifante het 'n spesiale sakkie in hulle monde waarin hulle water stoor? Hierdie water word dan op 'n warm dag deur die olifant agter sy ore gespuit om af te koel. 'n Olifant se slurp het meer as 40 000 spiere. Dit is die olifant se belangrikste ledemaat. Hulle ruik, drink, eet en stort hulle self met hulle slurp. 'n Olifant se swangerskap duur 22 maande. Dis langer as enige ander landdier. 'n Pasgebore olifant weeg omtrent 100 kg. Baba olifante word kalfies genoem. Hulle drink hul ma se melk vir 2 jaar lank. Kan julle glo olifante loop op hulle tone? Die vetlaag onder hul voet maak dit die gemaklikste posisie om in te loop. Hulle kan tot 40 km per uur hardloop. Maar dit is die enigste landsoogdier wat nie kan spring nie. Olifante gebruik modder soos sonskerm. Dit hou hulle koel en hou bye en goggas weg. Dankie dat jy vandag iets nuuts saam met ons geleer het van olifante.